Right, hier is die story van die Stannerbende. André Stander, Patrick Lee McCall en Alan Hale. Op die verwachting van sy pa om te bly volgens sy spoor, het die politiekaptein al sy respek verloor. Gerebelleer teen die regime van die apartheidsysteem, het op 'n dag toe hy alleen was, die besluit geneem. Bank na bank sonder rekening, kredietkaart of aantekening. Sonder water was sy voorland gewees, 75 jaar sy vonnis uitgelees. Bankberowers in 'n broedersband, saai amok reg deur die hele land, op die voorblad van elke dag koerant, voor op die wa en arrogant. André Stander, Patrick Lee McCall, Alan Hale en hulle hande word veil uit berigte van nog 'n banklam gelende, word die naam gebore van die Stannerbende. Maar Stander, alles het vannacht verander, en jy was die coolste polisieman, want wie sal jou nou kon vang? Maar Stander, die omstandighede verander, en die wêreld weet jy was 'n vlugteling, maar waar het alles begin? Suid-Afrika se most wanted men, maar die polisie mag spook om hulle vas te pen. Soos wat die uurglas loop en die tyd aftel, word die roof tog elke keer 'n groter risikospel. Die Lily Rose Fort Lauderdale, plan en plek om my die land uit te seil, maar die fout word begaan deur 'n hoop gesprek. Sy het dit alles by die owerhede hoop gevlek. Maar Stander, alles het vandag verander, en jy was die coolste polisieman, maar wie sal jou nou kon vang? Maar Stander, die omstandighede verander, en die wêreld weet jy was 'n vlugteling, maar waar het alles begin? Hy is net 'n man wat het kon doen en daarmee wegkom. Soveel wat mens daaruit kon leer. Nee, die product van 'n systeem wat misluk het en deur sy misdaad gemanifesteer. Maar Stander, dit alles is nou verby, sal jy altyd in ons harte blij.